Hallo julle. Okay ja, ek is kinderlik opgewonde oor die tweede wedstryd wanneer die Springbokke Wallis aanvat hierdie keer in Bloemfontein. Soos jy beplan om die manne in groen en goud te gaan ondersteun hierdie Saterdag, om dan jou warm baadjie saam te vat en sommer 'n missie en 'n serp, want dit gaan ysig koud raak sodra die son sak. Go Bokke. Maar as jy wonder hoe lyk die weer oor die res van Suid-Afrika die komende naweek, laat ek vir jou wys. Die naweek het ons 'n afsnylaag weerstelsel wat Suid-Afrika stadig maar seker nader. Ekonomie sien op die sinoptiese analise net 'n wese van die land. Hy sal eers teen Sondag Suid-Afrika bereik, maar voor die afsnylaag gaan 'n noord-noordwestewind lastig waai oor die sentrale dele van die Kaapprovinsies. Bergwind toestand veroorsaak vir die suidkus. Dit gaan 'n bogemiddelde warm dag wees met 28 in Mosselbaai en 27 in George. En dan teen Sondag gaan die afsnylaag hierdie trogvorm oor die weste waar reën en donderbuie gaan beweeg oor dele van die Noord-Weskaap. Wyd versperde reënbuie sal val oor die droogtegeteisterde Ooskaap oor Nelson Mandela Bay en sal stadig suidoostwaarts beweeg met 'n 60% kans in Gqeberha en Oos-London. Vriesvlakke is ook laag genoeg vir net ligte sneeu om Sondag te val in die omgewing van Sutherland en ook 'n paar vlokkies is moontlik oor die bergpieke van die Karoo, maar meer noemenswaardige sneeu gaan Sondag aand tot Maandagoggend val oor Lesotho en die suidelike Drakensberge. Dit gaan 'n sonskyn droë Saterdag wees vir Suid-Afrika, maar winderig in die weste. En dan Sondag verwag ons reënbuie oor die Weskaap, 'n 60% kans vir dele van die suidkus en dit sluit in groot gedeeltes van die Ooskaap en 'n want reën en donderbuie gaan strek al die pad van die Noord-Kaap oor die Karoo en dit sal later beweeg oor die droogte geteisterde Oos-Kaap met sneeu wat gaan val Sondag aand oor Lesotho en die Drakensberge. Soos genoem, daai noordewind gaan taamlik sterk waai in die Noord-Kaap, sterk in plekke, bergwind toestande veroorsaak vir die suidkus en 'n noordoostewind tel ook op langs die kus van KwaZulu-Natal. Winderig teen tye Sondagmiddag oor die sentrale dele, dit sluit in Noordwes oor Gauteng, 'n noord-noordwestewind gaan waai en dan gaan dit 'n koue Saterdagoggend wees met ligte ryp in die Vrystaat -2 in Bloemfontein, -3 in Bethlehem en net 'n 4 grade Saterdagoggend in Johannesburg. Dit gaan 'n aangename middag wees vir die sentrale dele. Temperature is rondom 20, meestal sonskyn toestande, maar warm vir die suidkus soos genoem 27 in George, 26 in Gqeberha. 'n Gemaklike dag lê voor vir KwaZulu-Natal met 25 in Durban en Richards Bay, maar dit is meestal bewolk in die moederstad met 19 grade. En dan Sondag gaan dit bewolk en heelwat kouer wees. Tweede oggend in Sutherland, dan raak dit ook koud in die sentrale dele met net 18 grade die middag in Graafry net. Reën gaan versprei oor die Noordwes en Ooskaap. Dis heelwat koeler met net 18 grade in Gqeberha. Maar 'n lieflike sonskyndag lê voor vir KwaZulu-Natal, 27 in Richards Bay en 'n gemaklike 20 Sondag in Pretoria. Wel, dis al van my. Onweer of mooi weer. Geniet jou naweek.